Welkom by Op die Tafel. Goeiemôre ook van my kant af. Die lekkerste perske wat jy aan kan eet, is sekerlik die een wat jy in jou eie tuin pluk en jy eet hom en jy smul so aan hom en die sous loop so af. Dit is nou winter en ons kry lekker koud, maar ons kyk uit na die nuwe seisoen wat kom en die vrugte wat weer aan die bome gaan hang. So moet dit wees in elkeen van ons se lewens wanneer ons aan 'n wêreld daar buite wys dat die vrugte van Jesus deel is van ons lewe. Ek lees vir jou uit Johannes 15 vers 5. Ek is die wynstok en julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug. Want sonder my kan julle niks doen nie. My vraag aan jou is, wat is die vrug wat jy dra? Wat is dit wat uitkom uit jou lewe uit? Partymal as die druk so 'n bietjie hoog raak en as dinge krap en dinge is moeilik, wat is daardie vrugte wat mense kan sien in jou lewe na vore kom? Ek wil dit vandag oor jou uitroep dat jy sal sê, daar is 'n vrug wat mense aan kan eet in my. Dit wat ek vir mense gee, is 'n lekker vrug. Hulle kyk uit daarna om in jou teenwoordigheid te wees, om saam met jou te kan kuier, want die vrug wat jy dra is die vrug van dit wat Jesus in jou lewe is. Ek bid regtig dat ons so sal lewe dat dit sal wees dat mense sê, ek wil van jou vrugte kom eet. Dis lekker om saam met jou te kan kuier. Kan ek saam met jou bid? Abba Vader, dankie dat Jesus vir ons deel kom maak van 'n wingerdstok. Dankie dat ons kan vrugte wees wat uit hierdie wingerdstok na vore kom en mense sien, ervaar, beleef, hier is goeie vrug waarvan hulle kan eet. Help ons dan om so te lewe dat almal rondom ons sal sê, dit is lekker om te sien wat se vrug jy in jou lewe dra. Amen. 'n Mooi dag. Totsiens.